Goeiemôre vriende en baie welkom by ons oordeenkings op hierdie Sondagoggend. Ja, ek herinner u net aan ons eredienste vanoggend 8:00 in Escort en 10:00 in Mooirivier en dan ook vanmiddag 4:00 hier in Wenen. Ons is by Lukas 3 vanaf vers 21. In die tyd toe die hele volk gedoop is, is ook Jesus gedoop. En terwyl hy besig was om te bid, het die hemel oopgegaan en die Heilige Gees het in 'n sigbare vorm soos 'n duif op hom neergedaal. Daar het ook 'n stem uit die hemel gekom: "Jy is my geliefde seun, oor jou verheug ek my." Geliefdes, wanneer ons hierdie gedeelte lees, dan is dit hier in die begin, so voordat Jesus se bediening begin, is hierdie bevestiging. Maar ek en jy moet vanoggend hoor dat ek en jy wat gelowiges is, ek en jy wat aan Jesus behoort, ons is ook nou kinders van God. Ons is aangenome kinders van God. Ons is deur die Here Jesus Christus ook God se kinders. En dan kom daai selfde stem na my en jou toe. Jy is my geliefde seun. Jy is my geliefde dogter. Oor jou verheug ek my. Hoor hierdie twee goed in die sin. Hoor dat God jou liefhet. Ons gaan in die prediking vandag ook daaraan aandag gee. So ek wil asseblief hê jy moet kerk toe kom, want in Romeine 5 gaan jy hoor hoe God sy liefde deur die Heilige Gees, dieselfde Heilige Gees wat hier in sigbare vorm op Jesus neergedaal het en gesê het, jy is my geliefde seun, oor jou verheug ek my. Lees ons hoe die Heilige Gees, hoe God deur die Heilige Gees sy liefde in ons harte uitgestort het. En verder het God sy liefde gaan bewys deur die Here Jesus wat aan die kruis vir ons gesterf het. So dis die een kant, God het ons lief. Saam met dit, en hier hoor ek die volgende sin: oor jou verheug ek my. Kan jy daai ding hoor? Dat God verheug hom oor jou. God glimlag oor jou. Mag jy dit hoor? Amen. Here almagtige God, baie dankie dat ons ook hierdie teks mag hoor. En Here, dankie vir hierdie ongelooflike woorde. Maar Here, ons sukkel om dit vir onsself toe te eigen. So ek wil pleit dat U deur die Heilige Gees sal kom en vir ons die waarheid hiervan sal bevestig. In die naam van ons Here Jesus Christus. Amen. Geliefdes, mag jy 'n baie mooi en 'n baie geseënde dag hê. Totsiens.